sterlig oor die veld. Dit was 'n koue nag, het oom Skalk Lourens gesê. Die sterre het met daardie rypagtige soort lig geskyn wat jy party oggende op die naggras opmerk as jy vergeet dit is winter en jy staan per abes vroeg op. Die wind was soos 'n meisie wat haar storie van trou breek aan die sterre uitween. Jan Okkese en ek is met die donkiekar na derde poort. Ons het in die aand teruggekeer en Jan Okkese het my vertel van 'n pad aan die onderkant van 'n koppie wat glo 'n kort pad terug na die Rooigevleis sou wees. Om die rede het ons nou in die veld gesit so naby aan die kampvuur as wat ons kon kom en wag vir dagbreek. Dan sou ons 'n kaffie kon vra om ons 'n kort pad terug na die ander kant van daardie koppie te bedei. Maar ek weet dit was die regte pad, het Jan Okkese volgehou terwyl hy nog 'n klomp hout op die vuur gooi. Dan moes dit die verkeerde koppie gewees het, het ek geantwoord, of die verkeerde donkiekar. Dan sê jy wil hê ek moet glo ek sit op hierdie oomblik tuis in my eie voorkamer. Die lig van die vlamme het ryperig teen die speke van 'n wiel gedans en ek was bly om te dink dat Jan Okkese net so koud soos ek self moes voel. Dis 'n snaakse soort nag, het Jan Okkese gesê, en ek is baie ongelukkig genome. Ek was daaroor ook bly. Ek het begin vrees dat hy dit alles miskien aangenaam vind. Weet jy hoe hoog die sterre is? Was die volgende vraag wat Jan aan my gestel het. Nee, nie hier vandaan nie, het ek gesê. Alhoewel ek dit alles een keer uitgewerk het, toe ek 'n potlood gehad het. Dit was echte op die hoofveld, maar van waar ons nou hier in die laagveld is, hier vandaan is die sterre 'n hele en verder weg. Jy kan ook sien dat hulle kleiner lyk. Ja, dit moet seker so wees, het Jan Okkese geantwoord. Maar een onderwijs in die kroeg op Zeerus het dit aan my op 'n ander manier probeer verduidelik. Hy het gesê dat die sterrekundiges uitreken hoe ver weg 'n ster is volgens die aantal jare wat dit hulle neem om dit in hul teleskope te ontdek. Die onderwyser het sy vinger in sy brandewynglas gesteek en verskeie prentjies en lyne op die kroeg se toonbank geteken om aan my uit te lê hoe hulle dit doen. Maar een deel van sy tekeninge het elke keer op die toonbak opgedroog voordat hy die ander deel met sy vinger voltooi het. Hy het gesê dit was die nadeel van daardie droë soort brandewyn, maar hy het nooit die einde van sy verduidelikings bereik nie, want die kantienjuffrou het dit alles met 'n lap kom afvee. Toe het die onderwyser my versoek om hom na die klaskamer langsaan, waar hy die ander swartpot sou gebruik, te vergesel. Maar die kantienjuffrou wou ons nie toelaat om ons glasie in die privaat buffet te neem nie, en min of meer teen daardie tyd ook het die onderwyser platgeval. Ek kon my as een van daardie nuwe soort onderwysers voor, het ek gesê, die soort wat die kinders leer dat die aarde om die son draai. Ek is verbaas dat hulle hom nie in die pad gesteek het nie. Ja, was Jan Okkese se antwoord, hulle het. Ook daaroor was ek bly.